So kom 'n jaar se saamreis deur die woord van God ook tot 'n einde. Vriende, goeiedag. Soos wat ons besig is om hierdie jaar af te sluit, kom hierdie dinge ook tot 'n einde. Ons is die laaste huisfiks wat vir hierdie jaar vrygestel word, waarna ons volgende jaar weer sal hervat. En ek wil graag vanoggend aan die hand van ons saamdink Sondag uit Jesaja uit ook vir jou groet met hierdie Jesaja woorde vanuit hulle wêreld uit. Nou, Jesaja skryf vir 'n klomp mense wat in ballingskap is, wat swaar kry geken het, wat verstaan het wat dit beteken om nie vry te wees nie. Wat verstaan het wat dit beteken om ver van God af te voel. En dan skryf hy vir hulle hierdie woorde in Jesaja 40, en ek lees spesifiek vers 31. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg op met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en word nie afgemat nie. As ons so terugdink oor die jaar, vriende, dan weet ons daar was hoogtepunte en daar was laagtepunte. Daar was tye waar dit regtig met ons goed gegaan het en tye waar ons gewonder het of daar ooit lig in hierdie donker gaan skyn. En tog het ons elke Woensdag met hierdie huisfiks video uit God se woord gehoor hoe hy elke tree saam met ons stap, ons begelei deur hierdie ding en bovenal sy vrede vir ons in elke situasie gee. En dit is vir ons 'n wonderlike voorreg ook om dit hier van die gemeente se kant af te doen, om saam met julle uit die woord van God uit te leer hoe hy beloof om teenwoordig te wees. So weet ons dan nou ook, as ons in volgende jaar begin met 'n nuwe jaar en nuwe dinge, dan gaan ons weer hier op 'n Woensdag bymekaar kom en weer uit die woord van God uit lees en weer hierdie beloftes hoor van 'n God wat beloof om by ons te staan en ons te begelei. Ek wil graag afsluit met 'n seënwens vir jou vir hierdie Kersseisoen. Mag hierdie Jesaja woorde oor jou lê soos 'n sagte kombers wanneer die jaar tot rus kom, dat God vir jou nuwe krag gee, dat hy jou oplig hoër as wat jy ooit sou kon vlieg, dat hy jou laat hardloop sonder om uit te brand en dat hy jou voete sterk maak vir die gewone lang paaie van die dag. En wanneer ons volgende jaar weer hier begin, dan hoor ons weer dieselfde woorde van dieselfde God wat Jesaja se volk gedra het en ook vir ons gedra het. Tot dan, mag die Here jou seën en bewaar, mag sy vrede oor jou huis rus en mag die lig van sy teenwoordigheid jou pad verlig. Totsiens.